U luister na Storietyd saam Stella, aangebied deur Estelle Rousseau. Goeiemôre. Jy's ingeskakel op Storietyd saam Stella en jy kuier saam met my, Estelle Rousseau. Dis Gypsy van Stevie Nicks, Fleetwood Mac, wat daar in die agtergrond speel. Ek hoop jy het al daardie lekker koppie koffie van jou nader getrek. Ek wil vanoggend 'n stukkie met julle deel oor tannies en 'n blomskwad. Ek dink haar naam is Carly en haar Facebookblad se naam is Wat ek nou weet. So is dit toe ons 6 tannies, oueres en jonges, maar tannies nietemin, in 'n bussie. In Velddrif, Jacobsbaai, Paternoster, Tietiesbaai, Weskus Nasionale Park en oral tussenin sou jy ons wit bussie sien rondrits het, aan blomme kyk. In my hart lê 'n leë plek. Ek sê toe hoeka vir Here hoe ek my ma en my ouma mis, die klank van hulle stemme in my ore. En al met die eerste kilometer saam in die bussie besef ek, die Here het vir my 'n tafel vol wysheid en warmte kom dek, reg hier in hierdie bussie vol blomkykers. Ek hoor my ma en my ouma toe weer, in die sagte gesels van die ouer stemme, in kort stories, lank wat ons op die reise neem, wat ons nie sien kom nie, maar nodig het om te reis. In die trane, die lag, die grappies van vroue wat hulle stories waardig dra en vertel. En so dra hulle ook veilige ruimtes in hulle oë, plekke waar mens hartsdiep kan asemhaal. Sondagoggend soek ons toe 'n plek in die park om tussen die blomme 'n tafel op te slaan en mimosas te drink en broodjies te eet. #mimosas, mimosa my nou. Sy sê dis hulle hashtag. Ek sou dit nou nie, dit sou nou nie vir 'n mooi foto gesorg het nie, sê sy. Maar so met die soek saam besef ons, nee, ons moet liefs die blomme in vrede laat om te groei waar hulle geplant is. Hulle is daar vir die kyk. Op die ou end eindig ons op in Plankiesbaai langs die water en ons is toe so honger dat ons al wat kos is verslind. Lewensgetrou, nie toe so naaste by so romanties soos beplan nie. Die lewe het ander planne, maar alles is draagbaar. Op die mooiste manier, saam met die harte langs jou, die stemme in jou ore. Die saam. Hierdie tannies ken van waardig en lieflik dra aan hulle stories, die swaar en die lig, die lelik en die mooi, in kleurvolle blouse, geblomde broeke en gemaklike skoene dra hulle dit aan hulle lywe. O ja, en funky brille, want as jy soms nie die mooi kan raak sien nie, dan sit jy die mooi mos maar op jou oë. Alles met die Here se genade is ons eens. Vind my dus saam met die tannies in 'n bussie aan blomme kyk. Sien my as deel van hulle, want dit is 'n seën sonder gelyke. Nou ja, dit was nou vir my so 'n mooi stukkie wat ek so graag net met julle wou deel en ek dink dit is die perfekte ding om vandag te deel. Ek verlang mos nou vandag na my ma en my ouma Stella. En somme ook my kinders en almal. As 'n mens mos ver is, dan slaat die verlange jou mos in, nie? Dis amper 'n maand wat ons hier in die Wes-Kaap is. En glo vir my, die Kaap is pragtig. Hy is pragtig. Hierdie berge, hierdie skoon lug, alles is mooi wat hier is. Maar as 'n mens verlang, dan verlang 'n mens nie. Ewen na die gebreekte goede. Maar ja, ek hoop jy daai lekker koppie koffie nader getrek en ek hoop jy gaan hom geniet en ek hoop jy bel ten minste iemand waarna jy verlang vandag en sê vir hulle hoe jy verlang en hoe lief jy vir hulle is. Be blessed and always, always be that blessing too. Mooi loop.